Welkom by vandag se lesing oor handelsmerkbesluite. Ons sal die konsep van handelsmerkwaarde, die definisie daarvan, sleutelkomponente en die rol daarvan in die bou van suksesvolle besighede ondersoek. Handelsmerkwaarde is die monetêre waarde van 'n handelsmerk, wat die premie weerspieël wat 'n maatskappy vir sy naam, reputasie en kliënteloyaliteit sou ontvang indien dit verkoop word. Handelsmerkwaarde omvat meer as net 'n prysetiket. Dit behels 'n komplekse wisselwerking van faktore wat bydra tot 'n handelsmerk se algehele sterkte en markpersepsie. Een sleutelkomponent van handelsmerkwaarde is handelsmerkbewustheid. 'n Sterk handelsmerknaam en konsekwente visuele identiteit is noodsaaklik vir die bou van herkenning onder verbruikers. Handelsmerkpersepsie is nog 'n belangrike faktor. Positiewe assosiasies met kwaliteit, vertroue en betroubaarheid verhoog 'n handelsmerk se waarde aansienlik. Kliënteloyaliteit speel ook 'n kritieke rol. Deur jou handelsmerk konsekwent bo mededingers te kies, versterk jy handelsmerkwaarde deur uitsonderlike kliëntervarings. Handelsmerkdifferensiasie onderskei jou handelsmerk van die kompetisie. 'n Unieke waardevoorstel en 'n sterk diferensiasiestrategie dra by tot 'n sterker handelsmerk. Ten slotte, handelsmerkwaarde is noodsaaklik vir besighede van alle groottes. Deur persepsie te bestuur, loyaliteit te bou en diferensiasie te bevorder, kan jy kweek 'n waardevolle en groeidrywende handelsmerk. Dankie vir jou aandag.